jou purpose in die lewe? Welkom raak deel van Fire Kids volonteerspan. Hierso by Team Fire gaan jy deel raak van 'n familie. Jy gaan 'n verskil in 'n kind se lewe maak en jy gaan geestelik groei en verdiep soos nooit tevore nie. Hierdie kwartaal se tema is lees jou Bybel. Ons fokus om 'n honger vir die woord te kweek en om in die krag van die woord te beleef, om in gees en in waarheid te lewe. En dit kweek ons eers onder ons volonteerspan en dan dra ons dit oor aan die kinders toe. Jy kan deel wees hiervan. Kom registreer vir ons volgende opleiding 19 Augustus van 9 tot 3 by firekids@diebron.co.za. Ons kan nie wag om jou daar te sien nie. Hallo julle, ek sal 7 jaar by Fire Kids. Wat ek van nou is om die verklaring te doen en om van te hê met Jesus. Hallo julle, ek is al 5 jaar in Fire Kids. Wat ek daar van onthou is om meer te leer van Jesus en die sweeties is ook belangrik. Die pink sweetie is God, die paars sweetie is Heilige Gees. In your field, sweet Jesus. Bye.